Hallo julle, welkom so by Farmspace Nampo Kaap 2022 en daarom ons app af te lei, dan kan jy sommer al ons video's daar sien, hoef jy deur die hele Facebook ding te gaan nie. Ek is 'n bietjie hierso by Guns and Bows. Hulle het 'n uitstalletjie. As jy nie weet wie hulle is, die geweerwinkel. Hulle sit in die Kaap en ek het vir Tat hierso, hy is hulle bemarkingsbestuurder. Kom ons gesels 'n bietjie geweer. Tat, dag sê. Dag sê, gaan dit goed? Goed. Welkom hier by Farmspace. Baie dankie. Sê vir my, julle het vir ons die speelgoed gebring. Ons het 'n bietjie vir alles gebring, ja. Julle het ons speelgoed gebring, bietjie na Nampo Kaap toe. Ja. Sê gou vir my, jy is van Guns and Bows, julle sit in die Kaap, julle is 'n geweerwinkel. Ons is 'n geweerwinkel, baie belangrik, ons voer 'n groot verskeidenheid produkte self in ook. Okay. Ons het 'n retail afdeling en ons ook 'n wholesale besigheid. Ok, dis goed om te hoor. Sê vir my, wat is die producte, as jy noem vir my een paar op, wat is die groot producte wat jy invoer? Ons groot name wat allemaal ken is Hornady en Ruger wat ons invoer. En dan voer ons, ek wil vir jou sê, omtrent nog 15 producte. Ander producte ook. Ja, correct, ja. So ons het een bietjie van alles gebring hierso, maar ja, ons kan nie die hele winkel oppak hier. So vat vir ons, gun dit vir my dier jylle reeks, so min of meer, wat het ons alles hierso? Ek sien hierso Rayton telescoop, ek ken nie die naam hier. Ja, so Rayton het ons hierdie jaar begin invoer. Ons het januari begin met hulle. Rayton is al in 2013 gestig. Dis Amerikaanse maatskappij. Ja. En hulle teleskoop reeks dek basis jou jagteleskope, taktiese teleskope en dan sou ook kom ons noem dit maar precision rifle teleskope. Okay. So die manne is al lank in die besigheid. Ons het hulle net hierdie jaar eers begin invoer. Okay. Sê gou vir my, as dit nou kom by hierdie teleskoop, wat is die prijsklas vir hulle nou? Is dit een goedkoper teleskoop, een medium teleskoop of een duurder teleskoop? Waar vir hulle? So ons het een bietjie van alles. So ons goedkoopste teleskoopreeks begin so net onder R6000. Dis nou die 1 primal jagteleskope. Ja. Dan het ons die tactics wat die AR teleskope is. Yes. Hulle is so hier by die 8000 en op. En dan het ons die Konker reeks. Nou, ons goedkoopste Konker, wat die taktiese teleskoop is so R8000. En dan gaan hulle op tot by R35000. Okay, ja, so hulle het so iets van alles. Het hulle het maar wat jy soek, jy gaan iets binnen in die reeks gaan jy 100%, kry. 100%, ja. Dan sien julle natuurlijk vir ons al die lekker speelgoed hierso wat julle hier vir ons het. Ja. Maar ek wil gauw hierso na die Hornady's toe gaan, hier na die Hornady tafel toe. Ek denk allemaal van ons wat skiet, ons ken die Hornady's, min of nie, ons ken die naam. Vir die wat jy weet, vertel ons een bietjie meer van hulle. Ja, Hornady is een vervaardiger van primair punte en dan ook toerusting, herlaai toerusting, presses, dies, punte. Hulle maak one-shot case loop wat allemaal ken. So hulle maak 'n wye verskeidenheid produkte en dit is, ons het so 'n bietjie van alles gebring hierso, maar ons kan nie alles gebring het wat ons nie winkel het. Ja nee, maar jy kan nie julle winkel van julle oppak, julle winkel is hom te groot nie. Ja, verseker ja. Dan het ons ook 'n produk, milfoam, is forest milfoam, wat 'n type van, is 'n boar cleaner, maar is 'n type foam wat jy in die loop inspuit. Ja. Dan los jy hom so tydjie en dan patch jy hom net uit. Is 'n fantastische product. Okay. Heilig een fantastische product. Nou, hoe kan ek nou die foam route gaan in plaas van die ou traditionele skoonmaak, lappie en alles, is dit makkeliker of beter? Ja, het kom maar op moeite neer. Die manne wat deesdae so baie skiet, as jy 10 gewere het en wat jy elkeen skiet, wat bietjie moeite om hulle skoon te maak. Dan maak ek moeite. So hierdie ding gaan nou net vermaklik. So ek vat hom op spuit. Spuit jy hom nou totdat hy in die voorkant van die loop uitkom. Correct, ja. So jy vat hierdie pijpie, dan spuit jy hom van die aksie af in, en dan ek sit maar altijd my vinger voor die loop, spuit hom in tot hy vooruitkom, en dan los jy hom vir so 15 meter, en druk jy net een paar patches dier hom. So sit ek my lapies dier hom, het ek nou nodig om te baarsel ook, of nie? Nee, glad nie. Okay, dit is nog eens interessant, ja. Ja. Wat is nog wat interessant is hier by julle? Ons het nou onlangs ons eerste stel harde tasse ingebring, so protective rifle cases, en ons het ook, ek wil sê, R1200 tas en R5,000-R6,000 tas. Ok, so julle het vir my ook iets van. Ja. Is dit, so ek kan een harde tas koop vir R1200 sê, dit is baie geld in, he? Ja, nee, dit is seker, ja. Dit, ek denk dat ons al meer wees is dit. Dit is nou vir een enkel geweertas. Ja, enkel geweertas. Ek wil nie hier dubbel geweertas. Dis correct, ja. En dan, hierdie is seker vir my verniet, nie.
Hulle sê yes, dis 'n dik koffiebeker hierdie. Hulle noem hy 'n bottle koffie, nie 'n beker koffie nie. 'n Bottle koffie. Ja. Ja, nee, baie interessant. Sê vir my as as ek wil by jou pryse hê of ek wil by jou iets koop of hoe kan ek jou aan het julle aanlyn besigheid of bel ek julle as julle nog van die hoe kom ek met julle in kontak? Ja, so ons het 'n webtuiste www.gunsbows.co.za. Ook julle kan met ons gesels op Facebook en dan ja, kan julle ons enige tyd kontak by die winkel ook. So dat nee, maar ons sien mense julle baie by die skietkompetisies. Julle is altyd daar, nee. Ons probeer regtig om die skietkompetisies by te woon en die ouens te ondersteun waar ons kan. Ons is self skits. Almal wat in die winkel is, almal self skits. So ons is nie net verkoopsmanne nie. Ag, dis eintlik baie lekker. Ja, weet jy man, jy het 'n liefde daarvoor. Verseker, ja. Tat, baie dankie. En tyd, dankie vir die moeite. As jy julle, dit is aan 'n tat gewees hier van Guns & Bows, hierso op Nampo Kaap 2022. Ons het 'n bietjie deur hulle produkte gevat, baie lekker. So, as jy met hulle wil besigheid doen, gee hulle 'n likeie. Hulle is aanlyn, is hulle kontakbesonderhede. En dan kan jy by hulle 'n bietjie prys uitgee en dan maak hulle seker die produk kom by jou uit. Eers al die van ons besig, lekker dag verder, tot sins.